soarchi. Eu vreau, fata mea, vreau din ori în vacanță. E, can carlete. Nici eu vreau să boyfriend. Mia, not with me. Oké, jelle, ze is vakantie. Geniet het, ik zie jullie volgende kwartaal. Yes, veilig. Emma, iemand het hier voor jou kom afleveren. Ah, oei, ja. Is aantrekkelijke jong man. Nee, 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 dit is net mijn broerse vriend. Hmm. Mooi zien. Ga jij staproute doen? Nee, nee. Ik ga slaap en slaap en slaap en eet en lees en sleg wees. En nou precies een volgorde. En die rugzak? Wel, mijn broer het net voor zijn vriend geleen, voor die otter. Wel. Maar dank je, Viri. Plezier. Ik hoop je een heerlijke vakantie. Ja, thanks. Ik ga niet. Zonder twijfel. Oké, okay, bye. Bye. Sal. Hou jou afstand soos gewoonlik. Let's not fuck it up. Stopperloos hier aan sit. Check. O, ek moet dit nog petrol ingooi. Ek sal 'n gedagte. Jy okay? Ek's fine. Is jou hart ook fine? Amper. Moet ek hom gaan timmer? Pa, moet nie dit eers sê nie. Ja, ja.
Laat weet my wanneer jy jou pasifisme oorwin het. Dit is nie snaaks nie, Paul. Ek sien Paul vanmiddag. Jy moet nou nie worry nie. Dit is my job om te worry. Wees wakker. Dit is 'n bose wêreld daar buite. Ai, Paul. Ek is lief vir Paul ook. Draai daar vooraf. Is dit nie ompad nie? Draai net af daar. So kyk dit. Die eerste keer. Agter paai onthou. Altyd. Gaan weg. Chill. Trek net af. Ek sal dit handle en nou aan smile. Shit. Shit. Pete. Okay. Doe dit stil. Wel, meneer. Maar wat het ons hier? Middag, kaptein. Het ons te vinnig geruim. Lisensie? Ek het dit. Is jy alright nou, man? Jou lisensie is in jou beursie, Piet. Ja, ag, shit, natuurlik. Wat bewe jy so?
Voedselvergiftiging, kaptein. Van gisteraand se vleispastei. Ek praat nie met jou. Wat doen jy? Ry. Chill, my bro. Dis wat jy doen as jy die kop sien. Wat doen ons nou? Gaan langs hulle stop. Sy aandag probeer aftrek. Is jy mal? Hou jou bek! So wat het jy lê agterin? Ek en my neef trek af Kaap toe kaptein, soos my klere was goed. Hy soort van ding. Ek is nie jou kaptein nie en ek praat nie met jou nie, ek praat met hom. Maar jy lyk my lekker tens. Geef my sê wat aangaan. Oom, ek was maar net bietjie siek gisteraand. Siek gewees, ja. Wat het jy agterin? Hy skiet toe. Jy is wel geld. Knou daar by julle. Gaan jy vir my sê wat jy agterin of moet ek self kyk? Ons is al klaar laat. Kan ons nie hierdie besigheid op 'n ander manier uitsorteer nie. Meneere, terug in julle voertuig. Môre môre. Ons is net op soek na aanwysings. Stop net daar. Sit neer jou wapen. Sit jy joune neer, hond. Wanneer ons skiet nie, Bas. Ek soek die moeilikheid nie, ouens. Ons haal almal diep asem. Sit neer jou wapen. Oké. Okay. Stadig. Bas. Jay. Maak oop agter. Bester, vat die kar. Haal my kar se batterie. Hou jou bek. Asseblief, ek swer ek sal nie 'n woord sê nie. Vat die kar, brand hom af. Doen net wat jy wil. Bosman, wat die fok? Hola. Sy belt. Ons het baie tyd hier. Bind hom vas, gooi 'n sak oor sy kop. Vat sy kar, ry agter ons aan. Ons weder wikkel. Wat gaan julle met hom doen? Jy sal sien. Gaan jy hier bly? En wacht tot die rest van die kaps kom. Die man die heeft zelfs bij schuld. Kom, want ek moes jou nooit die fucking werk gegee het nie. Dis regtig jammer. Jy weet, is my eerste keer. Dit sal regmaak. Ja, jy sal. Draai daar vooraf. En sit jou flikker aan, dan kan die res van die ouens ook weet wat aangaan. Wat soek jy hier alleen in die pad, hm? Ek
kan gevaarlik raak, jong. Kom. Hy is swaar. Go, go, go! Maak hem los. Maar die zak af. Piet! Ja? Krijg jou gat hier. Alsjeblieft, los mij net. Alsjeblieft. Ola, breng zijn wapen. Jij hou jou bek of ik schiet om af, het jij mij? Het jij mij? Ja. Geef het Piet. Piet. Kan je skiet? Ja. Ja, toe, wijs mij. Skiet uit, klop. My fuck, Piet, twee handen. Je zei je kan skiet. Ik heb het al gezien we lopen. Op je TV. My lieve fok. Die safety is nog aan. Ja, is afstand bij hem die binnen skiet uit klip. Go. Nog een keer.
Jy weet, hier is als jou skuld. Ja. En jy wil het recht maak. Ja. Skip dom. Asseblief, ek zweer. Bosman, nee! Wat stel jy voor, AJ? Kom, wees jy die baas. Wat stel jy voor? Ek... Asseblief, asseblief. Hoe kom bind ons om net vast nie? Hy het Klaans gezichte gesien. Ek en Baz het reeds criminele records. Ek sê maar as ek sal niks sê nie. En jy glo om seker? Nee, ek... Fok, Bosman, dit was nooit op jou agenda nie. Wat was op jou agenda? Gebruik papie se trust geld om die tik te koop. Solank jy jou handjies net nie hoef vuil te maak nie, hè? Wat was op jou agenda? Jy weet, ek is nie so nie. Hoe is jy dan? Jy is die baas. Wil jy dit vergeet nie? Piet. Piet. Standa. Skiet om, Piet. Wil jy terug gaan na mami toe? Wil jy vir my werk? Wil jy 'n man wees? Kom dan. Nou. Ek sê skiet hom, Piet! Dit is 'n bose wêreld, Emma. Vol bose mense. Baz, Jay, kry af! Jy vecht die veldslag wat jy kan wen. As jy nie kan wen, dan val jy terug. Jy hoor, Ajay. Geen geweld nie, asjeblief. Mama, kom hier. Praat. My kar het gebreek. Charlene. Charlene! Shut up! Hier word sy snaak op jou. My sa. Kom. Asseblief. Sy is deel van die gemors wat jy veroorsaak het. Ek is regtig jammer. Jy gaan betaal weer. Ek kan nie. Vandag word jy 'n man. Weet sy kar het gebreek. Sy moes die skote gehoor het. Toe, Piet. Doen wat jy moet doen. Wag. Jy ook nou 'n probleem.
En maar het my geleer mens mos nie met kos nie. En man moet eet ook. Ek daar gevang. Ek eet eerste. Meneere, meneere. Soveel honger. So min kos. Sien jy kans, Piet? Jy, Colin. Kop of stert? Kop. Altijd. Een voorwaarde. Die een wat eet, gaan nou met skiet ook. Is jy in? Dit sit nie in sy broek nie. Ek verdien hierdie bosman. Geen kans. Miskien wys ons ander finansierder wat regtig in hom steek. Deel ek sin. Kom, Moody. Wat, AJ? Wat is die verskil? Kom, sê my. Kom. Sê my. Sorry, Jay. Luria. Wat is haar naampie? Skarabel, jy gaan verseker my praat. Hierdie werk op haar. Doofie binnen! Wil jy jou oogie verloor? Emma! Emma! Wat is een mooie naam. Oula! Jy mors met tyd. Kom, Emma. Kom, speel by my. Nee! Kom! Nee! Kom, ja! Nee! Nee! Ons kyk hoe lyk jou lyfie. Nee. Thank you.
Alles is 'n wapen. Twee meter. Twee donder se meter en jy kan hom nie vrek skiet nie. Vat jy sy kar, ry hom terug en moet dit asseblief jou op fuck nie. Maak klaar met daai girl. Ons ry oor 10. Sleutel gekry. Jy's 'n moroon. Kry haar. Nou. Dis my skuld nie as Piet. Shut up! Piet, bring die radio's. Elkeen vat een op kanaal 4. Bas J vat die kar kyk of sy nie terugpad toe is. Julle twee op hy koppie. As hulle iets sien of hoor, roep dit in. Piet, die radio's. Onthou tog om dit goed aan te sit. Let's go. Cannot be completed as dialed.
Please check the number and dial again. Kar is nog hier. Maar sy het haar foon saam met haar gevind. Daar is nie sy nie. Haar naam is Emma Leroux. Sy is 26. Volgens haar kaarse registratiepapier is sy van Stellenbosch af. So sy is nie van hier nie. Iets het elkaar zo'n boot uitgehaald. Hou vast. Lijkt als ze hier oor die pad is, in die veld in. Jay. Sê vir Jay met ons kar bring. En haar kar. Ons het nie nou genoeg tyd om die beach se kar te sleep nie. Ons moet daar kry voor sy by haar plaashuis uitkom. Almal pad toe. Ons kry julle by bed. Bosman. Wat? Ek kan ons spoor vat. Hoe nou? Jy weet mos ek het 'n paar jobs probeer. Ek het hierdie veldwagterkursus gedoen. Ek kan spoor sny. Wil jy nou meer? Piet Verdriet is dalk net bruikbaar. Kom. Die draad. Toe daai kant toe. Is jy seker? Ek hoop jou spoor sny is beter as jy skiet. Ek seker. Dis vir jou spore uit. Ons wil jy met 'n boer verbykom en begin rondsniffel. As jy klaar is, dan kom jy. Let's move, manne. Thank you.
is wat sy die kar uitgevat het. Stap toeriste. Jy laat die spore weggevee. Ja. Die pad is skoon. Hierdie help ons niks nie. Waar toe nou, Piet? Hierdie kant toe. Sy het net 'n paar goed gevat. Sy is seker al klaar moeg. Mooi, dan kan ons haar makliker vang. Maar sy gaan dors word. Haar borrel wat sy laat val het. Ek dink sy het water kom soek. Vir haar kar. Dit beteken sy het die water by haar gehad nie. En ek het gedog jy is net nog 'n ryk gat se seun wat soek vir 'n paar cheap thrills. Maar ek dink sy is bang. Sy is moeg, verdwaal en sy is dors. Die drasie gaan aan die mekaar maak. Sien jy daai twee spore? Dis wat sy gaan vat. Maar dis makliker en sy gaan hoop dit vat aan haar mense op water. Ons sal sien hoe slim jy werklik is. Maar nog een probleem. Ons gaan ook water nodig hê. Ek was reg. Om beter ons wikkel. Emma! Emma! Daai kant toe. Ek dink sy gaan op die tweespoorpad bly. Dis interessant. Hoekom? Miskien is dit disoriëntasie. Fok. Hier paniek. Mooi.
Ja? Jacques. Manie Senekal. Hi. Sê vir my, ry jy nog na hy wit karretjie? Waar het jy hom gesien? Ja, hy het op die Bokpoortpad, so 20 km van die teer af. Maar lyk my sy het engine moeilikheid. Ek sien haar nêrens nie. Ek kom. OK. Sien jy da? Ah. Het nie moeilikheid veroorsaak. Moenie nou in ons spore kom kla nie. Die girl is nie stupid nie. Sy weet ons jager. Moenie met my neek nie, Piet. Ek neek nie met jou nie. Kyk, sy het 3 stelle spore gemaak. Hier, hier en daar. Ons sal al 3 moet volg. Sy beweeg nog die hele tyd in 'n algemene rigting. Dis daai kant. Jy dood seker daarvan. Hè? Jy het 2 spoorpad teorie. Dis wat ek sou gedoen het. Jy is die sy nie. En jy is glad nie so slim as wat jy dink nie. Ons het die radius. Ons split op. As jy haar kry, roep dit in. OK. Jy is so seker van haar rigting. Vat jy en Boela daai spoor. Pas jy hier af. Ek kan pizza die info. Gebruik die radios as hulle iets sien. En maak gou. Voor die hele besigheid vrat raak. Wat doe jy nou? Bosman het gesê ons moet inloop. Bosman het gesê. Nou vat jy skielik orders van daai struike af. Dit is presies hoekom ons nie kan kans vat nie. Kom ons gaan maak iets seker. Dis al. Water is lewe. Water is oorlewe. Veil water kan jou siek maak, kan jou starig maak, zwak. En vat in haar radio.
Fuck it, Boela, ek ken jou nie meer. Jy het my nooit geken nie. Jy het nooit probeer nie. I had to feel fucking daddy issues. So jy bly? Geef me net zo 10 minuten. Dankie, Manny. Dis die minste wat ek kon doen. Dis jammer oor die omstandighede. Van gesê, kom ons koop vir jou nuwe kar. Maar toe wil sy Indië toe vir karma of iets. Alles is presies soos ek het gekry het. Iemand het die spore gevee. Vaderland. Maar hoekom? Wat? Vijf, dalk 6 maand. Hulle is hier oor. Emma ook. Jacques, ek dink ons met die polisie bel. Ek dink jy het gaan help nie. Vaderland, wat bedoel jy? Ten eerste, sy is op pad huis toe. Dis is wat, 40 kilometer? Min of meer. Sy ken hierdie wêreld soos die palm van haar hand. Bel die polisie, Jacques. Die engine is kut. Die verkoeler se water het al weggesuiver. Dit moes al meer as 'n uur terug gewees het. Die polisie gaan sukkel om in te haal. Dis rowwe terrein hier. Sê ek swer ek skiet jou. Maar wat gaan ons doen? Sy het my seun se rugsak gevat. Sy tyd gehad om te dink, om voor te berei. Ons moet iets doen. Ek het gedoen wat ek kan, Mani. 10 jaar gelede. Voor die water.
toe die bottel en gooi dit hier. Kom. Kom. Jaar gelede. Ek het haar alles geleer wat ek weet. Van sy so groot was. Militêre goed. Ja. Jy weet, spesmagte, Ricky. Ja. 10 jaar is 'n lang tyd. Ja. Miskien te lang. Niet te dom voor een fucking stadsgirl nie, nee. Wat nou? Het jy gedink ons tyd gaan nie gebeur nie, Skarabol? Huh? Fight op sit nie, hè? Hè? Asseblief. Jy kan nog wegkom. Asseblief. Okay. Dit is 'n bose wêreld, Emma. Daar is sekere dinge wat mense en diere verander. Oorlog, gierigheid, welis. Erger as diere. My nie seer maak nie, hè? Nee, ek wil regtig groot speel. Trek uit jou klere. Kyk vir my, moet ek jou weer slaan? Dan trek ek dit vir jou uit. Sommige mense is erger as diere. Van Jacques Leroux. Van een verkenningskommando. Sweet. Die reuk van grond en onder die
Ek het nooit opgehou om te leer. Sy wou nie meer. Sy was 16. Sy het vinnig geleer, Mani. Sy was verbeter. Verwoed. Destijds het ek gedink, het is woede. Oor haar ma en die kanker. Verbeter, gefokus, kwaad. En een soort natuurlijke aanleg vir die hand-tot-hand gevechte. Die selfverdediging. Vir veldkuns. Maar nie vir vuurwapens nie. Lig op die geweer, Emma. Bula? Bula? Hey Jen, is het jou? Ja, ons dag gekry. Skita, ek kom. Het is nie so eenvoudig nie, Bosman. Wat? Bula, waar is? Hy is vooruit en nou antwoord aan die sy radio nie. Kan jy hom sien? Nee, maar ek kan haar sien. Bula, wat de fok doen jy? Ek swer as jy nie dan gaan opwaas. Sy het weer begin loop en ek sien nog steeds nie vir Bula nie. Kry hulle spore, nou. AJ, Skita, hoor jy my? Is dit daar? Gaan nader jou idioot! Jay, waar jy? Ons is op pad. AJ! AJ! Ek hoor jou. Gaan bel die polisie, man. Sê hulle moet die chopper bring. Ek gaan nie voor donker hier wees nie. Wat gaan jy doen? Sy gaan dors word in die rete. Ek gaan al die watergate toe ry. Dis al wat ek kan doen. En as die ouwens al vang, Jacques? Seker nie onmoendlik. Maar miskien, as hulle haar kwaad maak, as hulle haar te ver kan dryf, miskien onthou sy om verwoed te wees. Miskien onthou sy alles. Jolie vergeet nie, dit sit nog alles daar. Is reg. Ek ook.
Bula's dood. Wat sê jy? Ek sê Bula's dood. Sy het op 'n mens doodgesteek. Jou idioot. Vir wat het jy hom alleen laat gaan? Sy het sy geweer gevat. Bula's se geweer. Het jy gehoor wat ek gesê het? Oor nog 'n ding. Ek was reg. Sy is nie verdwaal nie. Sy beweeg tog die hele tyd in een rigting. Sy is te veel stinkie bosman. Hy is 'n moroon. Sê asseblief vir my, jy sien Bula se radio naby jou en dis kom jy alles uitpasyn. Your name is Bosman, eh? Ure gaan ek die polisie bel. Julle sê dit is 2 ure van julle kar af. So dit gee julle 2 ure voorsprong. Dalk wil julle dit gebruik? Ek gaan jou stadig laat vrek, bitch. Jy moet my eers vang, bitch. Hey Jay! Skiet die skoot af wat ek kan hoor waar jy is. En bly van die radio af! Daar sê. Sy verdien die loon. Idioot. Kry hulle spoor. Hyso. Wag. Thank you.
moet ek jou vry maak. Dis alles jou skuld. Jou skuld. Dis alles jou skuld. Livia! Sê my jy het al. AJ! AJ! Praat met my! Ja, meneer, bitch. Vier om te gaan. Ek gaan nou baie seer maak. Wat gaan aan met jou, Piet? Ek voel nie lekker nie. Ek dink dis die water. Jy beter ons hier ophou nie. Kom, kom! Ons maar. Daar. Maar geskrik. Het ja. Ons sal sien. Sy is vasgekeer, ek cover julle. As sy move, skiet ek haar vrek. Sy het 2 guns. En ons het 5. Jesus, Piet, jy is 'n useless donor. Dis die water.
wil dit ook. Roer julle gatte dat ons hierdie gemors kan klaarmaak. Gou! So fucking Macy! Thank you.
Piet, as jy nie nou jou shit by mekaar kry nie, dan los ek jou net hier, hoor jy my? Ek wil niemand seermaak nie. Ek is die een wat jy nie wou skiet nie, onthou jy? Is jy daar? Ek het nooit bedoel om. Ek was net die drywer. As jy daar is, sê net. Ek sê jy laat gaan. Asseblief, asseblief. Ek maak die mense seer, ek sê pasiefis, asseblief, asseblief, moenie my doodmaak nie. Ek sal hardloop. Ek sal net weghardloop. Ek beloof vir op my erewoord. Sorry, my God. Ek kan niks doen nie. As jy ophou, hardloop, skiet ek jou. Ek beloof vir jou. Jy kyk nie eens na daai geweer nie, verstaan jy my? Piet, Piet, wat gaan aan? Baz. Jay, Piet. Het jy daar?
man. Om met 'n meisie te beklein. Ek sê wys, maar meisie regtig, en ek kom baie slaan. Huiswerk. Strijk. Net een om te gaan, bitch. Hulle was vervangbaar. Nou is hy meer vir my. As jy wil leef. My dag pop lap. Thank you.
Eindelijk herschiet vandaag. Het is hoog tijd.